Hy het jy kyk hierso. Wys hy nou daarso, jy bepaal hoeveel jy met jou vog op jou land, dan bepaal jy hoeveel water. So as jy hom nou hierso sien, dan kan jy kies hoeveel millimeter wil jy. Dan loop hy stadig. So sê ons wil 10 mm gooi, gaan hy jou 19 ure vat om 'n rotasie om 'n te maak. sirkel te doen. Ja. So en dan kan jy hom stel vir soveel water soos jy hom wil gee. En dan gaan hy net lager. So en wat nice is van hierdie ene is jy kan hom triggers opstel, soos byvoorbeeld op hierdie land. Sê nou maar ek wil hierso wil ek 10 mm gooi, maar van hier af tot daarso wil ek 20 mm gooi, daar wil ek 5 mm. Dan sit jy vir hom zones op. Sê vir hom, okay goed, hierso wil ek 5 mm en dis die grade waarop hy. So hy werk op grade, hy het 'n GPS op die punt. So as hy by hierdie punt kom, dan weet hy outomaties, okay, dan moet ek stadiger gaan, want ek wil meer water Van gee. 90 grade Ja. soek hy meer water. Ja. So dan kan jy hom stel. So dit is actually baie nice. Okay. En dan dit hy draai as jy hom net wil skuif, gewoonweg skuif. Kom nou. En dan basies werk hy so horlosie. Forward is daai kant toe en reverse op horlosie, dan gaan hy nou die kant toe. En dan sal hy vir jou wys, okay, running dry, low pressure en last hour is running. So. En dan het hy ook by hom 'n funksie dat jy, want gewoonlik op ander pivots as jy hom staan, dan begin hy dadelik te loop. So hierdie enetjie wat hy kan doen, dan sit jy vir hom 'n delay op van 2 minute, 5 minute. Jy kan self besluit hoe lank wil jy hê moet hy delay. Dan weet jy op jou punte van jou lande is jou water reg. Jy sal sien hierso dit is hulle gaan eweredig en dan waar hy stop hy. Ja. Waar jy op 'n ander punt van die dan kry jy op dan gaan hy en dan hardloop hy, dip hy. Ja, dan dip hy. So dis basies maar net om die dip af te keer. Gewoonlik in jou hele sirkel is jou kante wat Dis hy, ja. wat minder groei. Dis hy, ja. En dit gaan maar net oor water. Ja. En dan stupid ding. Ou kan hierdie duur goeders kry om jou vog te meet in die land en goeders. Nou, ek vat daai by die kwekery. Kry ons daai, ek gaan jou nou 'n metertjie wys. So dingetjie wat jy net indruk en wys hy vir jou hoe lyk jou vog. Hy kos R150. Okay. Maar daai die sensors wat jy insit in die land, fisies in die land insit. Hulle is hier by 5 na 6000. Jo.